Hier is ek besig om koffie te drink om my bietjie warm te hou. 2024 was beslis die koudste, natste winter ooit wat ons nog in Suid-Afrika beleef het. Die geweldige stormwinde, die geweldige harde reënbuie en die ysige sneeustorms wat ons oor die Boland beleef het. Ek by die see waar ek bietjie gaan duik het in die yskoue Atlantiese Oseaan. Camps Bay waar die wind vreeslik erg waai. Hier is die branders waar ek behoorlik sopnat geraak het. Kyk net hoe nat lyk my klere daar. 'n Rotsstorting op die pad terug. Ah, dan gaan ek gou op die dak klim om te kyk hoe lyk dit. Ek het my hele dak geplak met 'n flashband en toe alles gaan groen verf. En nou moet ek dit weer oorverf met 'n waterproof verf. Soos julle kan sien, R20 000 spandeer om hierdie damn dak te plak. Iewers lek dit nog steeds hier onder my solar. Ek kan net nie die donderse lek kry nie met al hierdie klomp reën in 2024. Ek kan self sien waar ek geplak het hierso met die flashband. Ek dink nie daar's 'n huis wat meer flashband op het as my huis se dak nie. En hierso het ek my huis se dak met flashband geplak. Dis seker R25 000 se flashband wat ek hier gebruik het op die dak. Dit het daarom die meeste van die water uitgehou. Amper klaar met die hele dak wat ek geplak het. En hier het ek die dak geverf, die flashband. Hierdie is my uitsig van Wargemont af. En hier het nou ordentlik gehaal hierso by my huis. Ek dacht dit gaan die vensters uitslaan. Kyk net hierdie groot reusagtige haalkorrels wat ons hier in die Kaap moet beleef. Liewe genade, ek dink volgende keer gaan ek vakansie hou in Europa waar dit lekker warm is by die Middellandse See. En hier net toe ek klaar is met die dak, toe waai my braai area se dak af. Ons het vreeslik baie reën gehad in 2024. Kyk net daai moerse fucking disaster. Dis net een fucking bloody disaster na die ander.